Tatoeëring. Levitikus 19 verse 27 en 28 sê: Julle mag nie die hare op julle slape afknip nie. Jy mag nie die kant van jou baard wegsny nie. Julle mag nie snye op julle liggame maak vir 'n afgestorwene nie, en julle mag julle nie tatoeëer nie. Ek is die Here. Anders as in die verlede is tatoeëring vandag algemeen en aanvaarbaar. Wat sê die Bybel hieroor? Ons kan nie net na een vers verwys en dan die vers voor dit en 'n paar ander in dieselfde hoofstuk ignoreer nie. Onthou, ons kyk na die Ou Testament vanuit die Nuwe Testament en moet konsekwent wees met wat ons aanvaar en wat nie. Ons aanvaar byvoorbeeld die Sedewet, maar nie spesifieke kultiese voorskrifte nie. Daarom kan ons nie onomwonde sê dat die Bybel tatoeëring verbied nie. Dit beteken egter nie jy moet 'n tattoo kry nie. Moet asseblief nie vinnig hieroor besluit nie. Stel eers uit, bid en dink daaroor. Presies waarom wil jy 'n tattoo hê? Vra wat ander daarvan dink. As jy steeds wil, moenie iets kies waaroor jy net spyt gaan wees nie. Hou dit diskreet en smaakvol en beplan dat jy dit kan bedek. Wees in hemelsnaam wys. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om wyslik oor hierdie saak te besluit. Ek hoef nie aan elke impuls of begeerte toe te gee nie. Laat ek U wil hieroor eers goed verstaan, asook my eie motiewe. Probeer ek iewers inpas? Wil ek iets bewys? Moenie dat ek teen my eie beter wete in optree nie. Amen. Die Here seën jou.